Hulle sal aanraak wat dit nodig het, op watter vlak hulle dit ook al nodig het, Vader. Ek bid, Vader, hulle wat stof op hulle het, dat die vanmôre ons sal vat soos 'n ou mat en ons uitskik en ons skoonmaak, Here, en ons reinig deur die woord, want ek sien, die sê vir die disippels, julle is almal gereinig deur die woord wat ek vir julle gegee het, behalwe een. Vader, wat homself nie wou laat reinig nie, was vir die verkeerde rede daarom, Here, te dien. Maar ons is vanmôre almal hier vir die regte rede, Vader, om te dien. Ek dank U daarvoor vanmôre. Bereik aan die goddelike doel in en deur hierdie woord in Jesus naam. Amen. Ek kyk gister na 'n baie interessante stelling wat hierdie ou maak. En ek wil sê dit is eintlik soos die jong ouens sê, dit is baie scary. En het is sensusopname in Amerika gemaak onder gelowiges, net gelowiges wat hulle self gelowiges doen. En aan die einde van die sensusopname het hulle agtergekom 4-1 wag vir aliens om te kom, om hulle te help en te red van die verlore aarde. 4-1, dis gelowiges, broers en susters, dis nie wêreldmense daar buite wat ons sien. Dis gelowiges wat wag vir een of ander verskyning in die hemelruim, nie Jesus nie, net een ou, wag vir Jesus se koms. Ander 4 gelowiges wag vir een of ander iets wat gaan manifesteer in die ruimte. Ek wil hier vanmôre sê, ek dank die Here dat ons vanmôre weet, ons staan op hierdie woord. Hierdie woord sal ewig stand hou. Alles sal vergaan, maar hierdie woord sal ewig stand hou, sê die woord van die Here. Hy sê tot profesie, alles sal vergaan, broer en suster. Ek U sal vergaan, maar hierdie woord sal nooit vergaan nie. En daarom is ek so bly vanmôre om op hierdie woord te kan staan. En vanmôre te kan weet dat dit is die waarheid. Want tussen hierdie 2 blaaie, as 'n pastoor het eendag gesê, daar's die pad. Tussen hierdie 2 blaaie, as jy uit hierdie pad het, is jy in die moeilikheid, want as jy op 'n afdraaipad waar die duiwel jou ingelei. So kyk wat nou is hierdie pad. Hy sê nou is die pad. En binne is hulle wat die pad vind. Dit wil ek sê vanmôre. Daar's baie van hulle wat hierdie woord vat en hierdie woord letter maak. Die Bybel sê die letter maak dood, maar die Gees maak lewendig. Hy sê hulle wat in die Gees gelei word, hulle is ware kinders van God. Ek word vanmôre in die Gees gelei. Ons wag nie vir 'n ander stem of 'n vreemde stem nie. Ons ken die stem van die Here. Hy sê my skape ken my stem en hulle luister daarna. Ons is vanmôre hier omdat ons die stem van die Here ken. Ek wil vanmôre vir julle sê, moenie na my kyk vanmôre nie. Ek is net te spreek by sy gee net vir julle dit wat die Here vir my gegee het. In die saadkamers van die hemel gaan ek saad op u grond gooi want ons is vanmôre stof. Wat hy stof het gemaak is en die stof sal teruggee. Ons is 'n stukkie van hierdie aarde. Die Bybel sê van hy praat so duidelik van Adam, die eerste Adam, hy sê in 1 Korintiërs 15, hy sê die eerste Adam is aards, maar die tweede Adam is die hemelse mens. En ons het by 'n ander koninkryk uitgekom. Ons het niks met die aardse koninkryk te doen vanmôre, die broer en suster. Ons het oorbeweeg, ons is in 'n ander leer. Dit is waar ons moet wandel. Maar Satan weet ons, as ons daar wandel, dan wandel ons in hemelse plekke. Hy soek hemel, hy nie daar nie. Hy
soek ons hier waar ons neus op die grond is en waar ons hoenders is. Maar ons is nie hoenders nie. Ons is arende, ons vlieg boven ons omstandighede. Ons is nie onder ons omstandighede vanmôre nie. Ons is met Christus in hemelse plekke. En dit vergeet die gelowiges. Kleinste ou dingetjie wat op hulle pad kom, ons soek hulle en hulle val. Maar dank die Here sy woord sê, die regverdige val 7 maal, maar 7 maal staan hy weer op. So dank die Here vir hulle wat opstaan en nie bly lê nie. Ek glo van ons het ook al op oomblikke in ons lewe gehad wat ons geval het en gesê, Here, as dit nie vir die soom van die kleed was, waar ek hom vasgegryp het, het ek nou in 'n put geland waar ek nooit weer sou uitgekom het nie. Staan nie dit vanmôre. So kom ons lees die eerste skrif, dit is Lukas 8 vers 43 tot 44. En ek wil hier met baie mooi lees. Partykeer lees 'n mens die woord te vinnig en dan kom 'n mens hier agter wat eintlik in die woord geskrywe staan. Ek wil hier met baie mooi saam met my lees. Ek glo nie met die woord al 100 keer gelees of dalk meer as 100 keer gelees. Maar kom ons kyk net vanmôre weer 'n keer na hierdie skrif. Hy sê Lukas 8:43 en 'n vrou wat 12 jaar lank, hy gee die tydperk, 12 jaar lank, 12 het 'n simboliese betekenis vir ons die woord. Aan bloedvloeiing. Bloedvloeiing beteken, dis 'n vrou wat aan mekaar vloei. Daar's geen stop daaraan nie. En een of ander tyd, as sy aanhou vloei, moet sy seker doodgaan. Want dis seker maar hoe die natuur werk. Verstaan nie dit vanmôre. So hy verduidelik vir ons baie mooi, hier lei sy aan bloedvloeiing. En haar hele vermoë, dis al haar geld, haar hele vermoë. As die Bybel vir jou sê, dis alles, dan is dit alles. Hy gaan nie 'n bietjie een kan onthou nie, as God sê in sy woord, dis alles, dan is dit alles. Hy sê as haar hele vermoë, alles wat sy gehad het sy op dokters gespandeer. Aan geneeshede uitgegee en deur niemand gesond gemaak kon word nie. Dis baie skerry. Daar is soveel mense daar buite wat daar iets in hulle lewe gebeur en dan gaan hulle hospitaal toe en uiteindelik dan kom hulle terug en sê hulle my mediese is nou uitgeput. Ek gaan nou soveel duisende rande moet betaal vir om hierdie saak afgehandel te kry. En dan is nog nie seker of die saak afgehandel gaan word nie. Verstaan jy dit? So dis die belangrikheid om dit te besef. Kom hy sê deur niemand gesond gemaak word nie. Het van agter af gekom. Met ander woorde, glad nie beplan nie deur Jesus nie. Ek wil iets wys, hier is Jesus op pad na Jairus toe. En as ons na Jairus kyk, Jairus is die hoof van die sinagoge. Dink mooi daaraan. Die hoof van die sinagoge. Die hoof van die kerk van daai tyd. Hy is op pad soek toe, want sy dogtertjie is dood. Sy lê op die bed. Sy is dood. So Jesus laat haal. Nou kom hy met die skare wat agter hom aangaan, maar daar was altyd 'n groot skare nou. As hy op pad na Jairus toe om hierdie dogtertjie weer lewendig te maak en te laat opstaan. Terwyl hy op hierdie pad wandel, kom hierdie vrou van agter af sê die Bybel. Tussen hierdie skare deur omdat sy soop te raak. Dis geloof. Ek wil sê vanmôre, dis geloof. Baie van ons kom na die Here toe. Ons sonder geloof. Ons moet hierdie geloof van hierdie vrou vanmôre raak sien. En die soop van sy kleed aangeraak en haar bloedvloeiing het onmiddellik opgehou. Ek het in Markus gaan kyk na 'n ander versie wat ook saam met hierdie versies praat en vir ons iets anders te sê rondom dit wat Lukas nie vir ons sê nie. Kom ons kyk wat sê Markus. Markus sê sy het van Jesus gehoor en onder die skare van agter gekom en sy kleed aangeraak. Wat sy het gesê, as ek maar sy klere kan aanraak, sal ek gesond word. Nie hom aanraak nie, net sy kleed. Ek het die besef vanmôre baie mooi sien hier, né? En dadelik toe Jesus in homself die krag gewaar word wat van hom uitgegaan het. Het jy dit al gelees? Daar 'n krag van die Here af uitgegaan. Wanneer 'n genesing plaasvind, gaan daar krag van daardie persoon af uit na die ander persoon toe. Sien jy dit hier duidelik? Dis so, die krag was so onmiddellik uit hom uitgegaan, dat Jesus vasgesteek het. Onthou, sy het nie aan hom geraak nie, sy het aan sy kleed geraak. Dat hy omgedraai het, en gevra, wie het aan my geraak? Maar sien die prentjie, hier's hordes, mense rondom, en almal wil aan Jesus raak, en almal vat aan Jesus. Maar as een seker een wat met geloof van hom vat,
En dis die verskil tussen hulle almal. Die een wat met geloof van hom vat, vir hom gaan daar krag uit hom uit. Die res van die ouens wat net aan Jesus wil vat, omdat hy hierdie figuur is, wat bekend is by almal, wat almal al van gehoor het, daar gaan niks krag na hulle toe uit nie, want hulle vat nie met geloof nie. Dis net geloof wat krag uit Jesus laat gaan. Nou sê hy draai hom op onder die skare en sê, wie het my klere aangeraak? En sy disippels antwoord hom. Kyk hierdie antwoord. U sien dat die skare u verdruk. En u sien wie, en die vrou wie het my aangeraak. Toe kyk hy rondom hom, om haar te sien wat het gedoen het. Let mooi, Jesus het geweet. Dis hoekom hy laat skryf het in die Bybel deur sy Heilige Gees, haar te sien. Hy het nie geskryf om die een te sien wie aan hom geraak het. Hy het geweet wie sy was. En hy het gekyk, maar hierdie was 'n geheim tussen hom en haar. En ek wil dit vanmôre vir julle baie duidelik verduidelik. Hier was 'n geheim. Dis nie soos al die ander genesings wat plaasgevind het nie. Want die ander genesings het voor die tyd gesê die man was verlam, die man was blind, al hierdie. Maar hierdie vrou se siekte was 'n geheim. 'n Groot geheim. Want daar was 'n rede hoekom hierdie siekte geheim was tussen haar en Jesus. Want as hierdie geheim uitgekom het, sou hulle haar onmiddellik gestenig het en 3 dae doodgegooi het met klippe. Kom ek bewys dit vir julle vanmôre. Laat my eers toe oor die paaslam se pa te praat. Ek wil dit vanmôre net duidelik in sy toe. Ek is so lekker bid vanmôre oor die Here en die grootheid van die Here. Ek dink die Here is so wonderlik my gedagtes gaan dat dit wat die Here gister met my oor gepraat het, oor die grootheid van die Here. Ek gaan nou die ander deel vertel. Ek weet een ding vandag, dat God ons almal se God is. Almal hier se God. Hy is ons familie se God. Hy is ons kinders se God. Hy is die kinders se vriende se God. Hy is nie met jou en my God alleen verhoor. Hy is die God van almal op hierdie aarde, wat hier op hierdie aarde lewe. Swart, wit, groen, pink, geel, nasies, maak nie saak wie dit is nie. Of hulle gered is en of hulle nie gered is nie. Hy is vanmôre elke een van hulle se God. Dis hoe groot God is. Hulle wil niks met hom te doen hê nie, maar hy gaan agter hulle aan en hy laat homself kruisig, sodat hy vir hulle in die toekoms, vir dit wat verlede is, dit wat vandag is, dit wat in die toekoms is, klaar vir hulle sondes en hulle skuld betaal. Hulle moet dit net snap en aanvaar. En sê, maar dit is klaar vir my gedoen. Net soos wat ek en iemand op 'n dag gesnap het en gesê, Here, maar dit is klaar vir my gedoen. Ek hoef nie so te lewe soos ek nou lewe nie. En daardie oomblik kom saligheid en die deur gaan wyd oop en ons sit nou in hemelse plekke. Ons kan na die Vader toe gaan as nie 'n voorhangsel meer wat die wet vir ons daar gesit het, maar ons nie kan deurgaan nie. Moses se wet het 'n voorhangsel gehad, onder Christus se genade is die voorhangsel geskeur, broer, suster, die bloed het gevloei. Hy is die hoofpriester, die enigste hoofpriester wat ingegaan het. So ons is sy liggaam vanmôre. Ons is deel van hom vanmôre. Nou kyk ek en ek sê, Here, U is die God van die universe. U is die God van elke planeet wat daar is. Die Here het op 'n dag, glo ek, net die planete so gestrooi. Hy het net 'n woord gespreek en dit was alles daar. En elkeen is by die naam genoem. Die sterre wat daar is, of hulle dof is en of hulle helder skyn, of hulle verder is of hulle nader is. God is die God van die sterre. Hy het tot 'n ster wat in die hemel ruim is, wat hulle nou die dag bewys het, wat elke sekond geboorte gee aan 'n nuwe ster wat gebore word in die hemelruim. Dis hoe wonderlik God is. Ons is maar net hier op die aarde. Ons is maar net 'n stukkie stof vanmôre. Deur genade is ons hier in hierdie môre. Ons besef nie regtig hoe groot hierdie God is nie. Hy praat Japanees, hy praat Chinees. Beter as wat enige een van hulle dit praat, want hy is die een wat die tale met die toning van Babel gegee het. Hy praat Zulu, hy praat Xhosa, hy praat enige taal. Hy is alomteenwoordig. Hy is nie op een plek soos ek en u nie. Ek en u raak moeg. Ek en u moet ons tande borsel. Ek en u moet een of ander tyd kleedkamer toe gaan. Dis nie God nie. Een of ander tyd moet ek en jy gaan slaap. Hy het nie nodig om te gaan slaap. Jy sê kyk die bewaarder van Israel slymer of slaap nooit nie. Staan nie dit vanmôre. Dis hoe groot God is. En dan dink ek vanmôre
môre. Engele buig voor U. Daar's wesens, die 4 wesens wat voor God is. En wat buig en aanhoudend sê heilig, heilig, heilig. En dan kom ons hier binne-in en ons is die liggaam van Christus. En dan dink ek, Vader, waar is die heiligheid vanmôre? Waar is die samekomste van die heiliges? Dis daar waar hulle saamkom, wat hierdie dinge besef. Hulle kom nie net kerk toe nie, hulle kom omdat hulle saam hier vanmôre wil vergader en saam God laat verheerlik hier in ons midde. Jou gedagtes is nie op 'n ander plek nie. Jou gedagtes is hier, is besig met God. Jy het nie gemeenskap met gister en eergister en môre se dinge wat jy sit en worry oor die kerk nie. Jy's vanmôre hier om gemeenskap met God te hê. Jy se seun Jesus Christus. Jou gedagtes dwaal nie vanmôre nie, want as jy nog nie regtig gered nie. Jy kom vanmôre hier want jy wil gemeenskap met die heiliges hê. Saam. Die waarheid vanmôre. Ja, is om die Heer vanmôre. Die aarde en sy volheid behoort aan God. En dit is die waarheid. Hy het die aarde gemaak op 'n dag. En op hierdie aarde het hy 2 mense gesit. In die begin. En maak nie saak wat evolusie vanmôre vir jy sê of verby sê of die wetenskaplikes dit wil bewys of dit wil bewys. God se woord sê vir my, daar was 2 mense. En hy het hulle gewaarsku, het gesê, hier is 'n boom wat jy nie van moet eet nie, dis die boom van die kennis van goed en kwaad. En ongelukkig is die kerk, want hierdie vrou van bloedvloei verteenwoordig vanmôre ook die kerk. Die siek kerk wat hier op hierdie wêreld, op hierdie aarde is. Jesus. Ongelukkig. Want hierdie siek kerk het mense geleer dat hulle net na dokters toe moet gaan luister. En dis wat toe sy op pad is. Sy het alle geld op dokters gespandeer. Die kerk wil nie vandag na iemand luister wat nie ten minste 'n graad het nie, wat nie ten minste dokter is nie, of 'n professor is nie. Dit is die kerk van vandag, broer en suster. Maar Jesus kom en hy sê, laat julle nie eers rabbi noem nie. Wat nog van 'n dokter en 'n professor? Laat jou nie eers rabbi noem nie. En niemand sê meester nie, maar daar's net een meester. Ons het kerk rondom ons wat sê vadertjie. Hy het 'n woordjie. Hy behoort aan een of ander kerk, organisasie. Baie van hulle het hulle togas uitgetrek nou, want hulle dink dis in die toga. Dis nie die toga, dis in die woord van God. Wat is die woord? Dis die woord van God. En die woord van God, dis waarom ek en u staan. As ons nie op die woord staan nie, dan val ons. Paulus sê, pas op jy wat sê jy staan. Dat jy nie val. Pas op jy, dat jy jouself nie vanmôre hoër oplig. God sê, verneder jou onder die kragtige hand van God en dan sal ek jou verhoog op die dag wanneer ek dink jy moet verhoog. Die kerk is te hoogmoedig. Ons sien hierdie klomp apostels wat hier saam met Jesus loop. Hulle is te hoogmoedig. Hulle het glad nie eers besef nie. Hulle wil op die vlak beweeg waar Jesus beweeg. Ek wil sê as jy op daardie vlak wil beweeg, dan moet jy definitief jou lewe skoon maak. Dan moet jy definitief 'n geheiligde lewe leef. Want ek sien in die Bybel sê in Hebreërs 4 vers 12 sê, net die wat die heiligmaking nastreef, sal God sien. Geen ander mens. En as ek en u vanmôre die pad van heiligmaking soek en die pad van heiligmaking wandel nie, dan het ons net soos die res geword. Wat nie omgee nie. Hy gaan kerk op 'n Sondag en hy gaan huis op 'n Sondag. En dan gebeur niks in sy lewe nie. Daar kom nie verandering nie. Hy was al die jare so los my, maar so jy het my so gekry en ek wil so bly. Ek is gelukkig soos ek is. Dis ongelukkig die kerk van vandag. Kerk van vandag wil niks oor sonde hoor nie. Hulle soek vir hulle oor 'n streeler sê Paulus ons baie duidelik en Petrus skryf dit ook. Hy sê hulle wil in die gehoor gestreel word. Dis die kerk van vandag, broer en suster. Moenie met my oor sonde praat nie, pastoor. Ek wil niks van sonde hoor nie. Hoekom? Want as ek iets oor sonde hoor, dan gaan ek vir my 'n ander kerk soek. En wat sê die pastoor? Ja, maar dan preek ons maar liewer nie oor sonde nie, my broer. Ons preek net die evangelie soos wat ons maar die evangelie preek. Want ek wil nou nie skit in die gemeente dat my tiende betaal is gevaar raak. En môre sit ek sonder 'n huis en môre sit ek sonder geld en sonder dit. Ek dan God vanmôre. Ons het die evangelie verniet gekry en verniet moet ons die evangelie uitskryf. Vanmôre wat ek op staat maak, en ek maak staat op God. God sorg vir my. Niemand anders sorg vir my. God sorg vir my. En as ek my iets wil gee, dan gee hy dit deur 'n instrument wat ek nie eens weet wie dit is. En waar dit vandaan kom. En dis die evangelie. Die evangelie is nie geld nie. Die evangelie is die 10de
gesond word nie. Maak jou lewe reg met die Here. Verneder jou voor God. Van jou sak en as. Die Here Jesus sê, daar gaan 'n dag kom, wat Ninevese mense gaan opstaan, wat in sak en as gelê. Gaan opstaan, en wat gaan hulle doen? Hulle gaan vir daai mense sê, van daai dag, dis die apostels in daai tyd van die Here, opstaan en teen hulle getuig, en sê, ons het ons in sak en as bekeer. En julle, maak as die Here dik is nie. Vandag moet jy op die krans af, môre kap jy hom vas in die kruis. Dis die kerk van daai dag. Die kerk het nog nooit verander nie. Die kerk is nog steeds dieselfde. Daar's nog steeds fariseërs, daar's nog steeds skrifgeleerdes, oral in hierdie tyd. Mag God hulle oë oopmaak. En die skille soos Paulus se skille van sy oë. Neergeslaan deur die krag van God in die middel van die straat. Dat die Here met sy profete praat en sê, gaan na reguit straat toe. Dis hoe God werk. Weet jy wat, hy kom in 'n dag gesig en hy gee vir jou alles wat jy moet doen. Dis hoe die Here werk. Die Here wil nie jy met jou eie ding doen nie. God wil jy moet doen wat hy wil hê jy moet doen. Dit is sy plan in jou lewe. Nie jou plan. En dan wil hy maar aanval daarby. Dis hoe God werk. Ek sien hierdie vrou, hierdie disippels, kyk rond. Julle maar, wie sal dit nou wees? Hulle is so hoog. Hierdie vroukie weet waar sy geheim. Onder in die soom van Jesus. Hoor jy met hoogmoed dat die Here toe nader leer. Hy slaan jou soos 'n Nebukadneser geslaan. Jy het te groot geword, kap af hierdie boom. Jy het te groot geword in homself. Daar kom 'n dag in 'n tyd in 'n mens se lewe wanneer ons nie seker raak van ons sak, maar die Here iemand anders verbysteek soos hierdie vroumens wat by die Here Jesus uitkom met die soom, sodat hierdie ouens wat nou al so hoog gegroei het, net weer kan terugdink en sê, hier, maar ons was ook daar op 'n tyd. Die Here het ons geseën toe ons daar was. Nou is daar geen seën meer nie. Ons sien net al die verkeerde goed. Ons sien net al hierdie goeders wat nie daar moet wees nie. Hulle het te groot geword. Dis maar die probleem in die kerk. Hulle begin kritiseer. Hulle oog begin kritiek. Al hierdie goed veroorsaak in die kerk. Dis hoogmoed wat al hierdie goed bring, broer en suster. Waar is die broederliefde onder mekaar? Halleluja. Die liefde. Prys die Here. Yes, Lord. Hy is die God van die dooies. Hy is die God van die lewe. Ek en jy is nie vanmôre meer dood nie. Adam was dood. God het gesê, julle sal sekerlik sterwe, as julle van die boom van die kennis van goed en kwaad eet. Julle sal sekerlik sterwe. Adam het 930 jaar oud geword, en ek is seker die duiwel is elke dag by hom, ek jou gesê sal nie doodgaan nie, ek jou gesê sal nie doodgaan nie. Adam het nie geweet, daar is 'n sonde wat in hom werk. En dis daai dag toe die slang hom gepik het, toe hy gehoorsaam is. Ons het almal daai sonde wat hier in ons werk. Paulus sê hy werk in ons lede. Broer en suster, hy sê as jy 'n lid kry, wat net pad uit is, hy sê skeer jou arm af, ruk jou oog uit. Dis beter om sonder 'n oog in die hemel in te gaan, as met 2 oë hel toe te gaan. Dis hoe God praat. Dis hoe die Here vir ons leer deur sy woord. Staan jy kyk net hierdie vroukie, dan sien ek, hierdie vrou was oral. Broer en suster, sy was by elke dokter, sy het die vermoë gehad, sy het die geld gehad, sy kon by elke dokter, die beste dokters uit. Ons het vandag die beste dokters, en ongelukkig, omdat mense so geleer word, maar die dokter is 'n slim ou. Die ou wat 7 jaar op universiteit gestudeer het, teologie daar, dis 'n slim ou. Jy moet dan daai ou toe eerste gaan, en dis waartoe sy eerste gegaan het. Sy het die laaste by Jesus uitgekom. En sy kon ook nie by Jesus uitkom as dit nie vir haar beursie was wat leeg geraak het nie. Onder in haar beursie het die wysheid gelê. Die wysheid om by Jesus uit te kom. Terwyl die beursie vol was daar nie plek vir Jesus nie. Dis die probleem vanmôre met die kerk. Daar's nie plek vir Jesus nie. Hulle het alles hulle self bereik. Hulle het alles hulle self gedoen. Maar daar moet 'n dag kom. My broer en suster om waaragtig by die Here uit te kom, is wanneer jy onder in daai beursie kom en jy sien maar nou het ek nergens meer om te gaan nie. En dis wanneer jy hoor van Jesus. Hy genees die siekes verniet. En hoef ook nie 'n afspraak te maak en ure te gaan sit en wag op 'n stoel nie. Ek kan maar net na Jesus toe gaan. Raak net sy soom en sy lief vir haarself begin dink, as ek net hierdie man se soom, ek wil nie aan hom raak nie, want ek is onrein. Ek mag nie aan hom raak nie. So ek gaan in die stilletjies daartoe gaan. Dis die verskriklikste. Sy was onder die wet. Wie die wet maak dood. Sy was dood onder die egsgoedere, was daar wat sy in 'n ou kamertjie gesit het, want sy weet sy mag nie die straat kom nie. As sy aan iemand raak, mag daai persoon vir 7 dae nie in die nek kom nie. En as sy dit geweet het, dat sy aan hierdie siekte gelei het, sou hulle haar lank al doodgemaak het, want sy het seker al baie geraak
sonder dat hulle geweet het. Sy was hier besig om deur die skare te kruip, want ek dink sy was al so siek dat sy nie meer kon loop nie. Sy het gestruikel en val. En al wat sy in haar oë gehad het, is die soem van Jesus en die agterkant van Jesus. En sy het tussen die mense deur gekruip, glo. Sy het geen eers gekruip, want sy het nie gewaarig oor die Heilige Gees nie. Sy het geloof gehad om aan die soem te raak. En dan al die mense wat sy geraak het, hulle was allemaal onrein. Dit is wat die Bybel sê. Levitikus sê, verraad ek het die video geskryf. Kom ons lees gou wat sê Levitikus 5, 12 vers 5. Hy sê, dan sal sy 2 weke onrein wees, soos met haar maandelikse onreinheid. Dis nou wat sy het opgeteen op die siekte. En niks wat heilig is, moet sy raak nie. En in die heiligdom mag sy nie kom, totdat die dag van haar reiniging verby is nie. Sy kon nooit in die kerk kom nie. Sy was permanent onrein. En die vrou het nooit kerk toe gegaan nie. Gewone sy Jesus nie geken nie. Maar ek glo daar was 'n dag. Miskien was die blinde Bartimeus wat langs die pad gesit het, wat geskreeu en geroep het, en dalk het sy op die stoepie van 'n huisie gestaan, en sy dalk gehoor Bartimeus skree. Dawid, seun van Dawid, die Allerhoogste God. Hier sit ek. Wees my barmhartig, wees my genadig. Dalk het sy daar uitroep gehoor. Dalk het sy agtergekom, maar Jesus het hom genees. Dalk het sy dit gesien, ons weet nie, die Bybel vertel ons nie. Die Bybel vertel net vir ons hier, is sy op haar laaste. Sy was al by al die dokters van godsdienst. By elke een van hulle, ek ken hulle ook ons vanmorgen. As jy nie katekiseer nie, as jy nie klein gedoop is nie, dan wil hulle niks met jou te doen nie. Hulle trou jou nie, en word hulle sensuur geplaas. As jy een van hulle was, soos die sister vanmorgen sê, oor die doop, dan word jy sommer geskors en die kerk het weggejaag, net omdat jy die doop van Jesus gedoop is. Dis die verskriklikste vandag. Ek kan dit nie glo, dat die kerk aanhou met hulle leuns, en die ophou daarmee. Yes, halleluja. Dis hierdie een dokter. Dis nie die een by wie sy was. Die tweede dokter is die een van goeie werke. Jy ken hom ook seker. Ons stil hom baie hier en stil baie. Nee, maar my goeie werk is om by jou te vat. Ek bedoel, hoekom die Here jou toelaat in die hemel? Nee, maar ek is 'n goeie mens, ek is 'n goeie persoon, ek doen goeie dinge en al die. Maar geloof in Christus Jesus is al wat jou by net verbonden. Maar tog is daar dokters wat hierdie goed preek. Tog is daar mense wat in hierdie goed glo. En glo dat dit iets met hulle sielsaligheid te doen. Ek wil sê dat ek niks met die saligheid te doen, met die sielsaligheid te doen vanmorgen nie. Niks nie. As jy nie by Jesus uitkom nie, is daar geen manier vir u om die hemel te gaan. Geen manier. Glo in die Here Jesus Christus en jy sal gered wees. Dis wat hierdie Bybel vir my sê. As mense wat op 16 jaar ouderdom by hierdie dokter uitkom en katekiseer en daar staan en die kerk neem hulle aan, hulle nog nooit 'n verhouding, hulle het nog nooit op 'n punt gekom om Jesus aan te neem en hulle hande uit te steek na die soem en die kleed van Christus aan te raak en te sê, Here, ek soek 'n persoonlike verhouding. Niks met die kerk te doen nie. Ek wil 'n verhouding met U. Nee, hy word geleer as hy op 16 is, katekiseer hy en nou word die briefie geteken en nou kry hy nog sommer 'n sertifikaat as bewys daarvan. Ek wil sê dit werk nie so nie. Daar sit mense in daardie kerke tot vandag toe wat nog nooit tot bekering gekom het nie. Hy glo hy is bekeerd en gered want hy het 'n sertifikaat om dit te bewys. So waar. Sy was by een van hulle ook. Hulle kon niks vir haar doen nie, want hulle glo nie in goddelike geneesing nie. Hulle sê dis net vir die kerk van daai tyd. Dis nie vir die kerk van vandag nie. Dis net daai tyd waar die Heilige Gees uitgestort is. Dis nie meer van vandag nie. Dis hierdie dokters. En by elke een is hy verlei, want hulle is so glad met hulle tonge en hulle doen dit deur tradisie. Tradisie is die ergste ding vanmôre vir jou en my kind van die Here. Jy het 'n verhouding met die Vader deur die Seun Jesus Christus. Daar's geen ander hek nie. Hierdie pad is nou. Dis nie almal wat 'n gekruisigde lewe wil lewe nie. Mense wil lewe net soos hulle wil. En dan kom by die Here Jesus sê ek het geglo, nou is ek gered. Nou kan ek maar aangaan met my sonde, ek kan lewe net soos wat ek wil. Ek hoef niks op te gee nie. Nee my broer, koning Dawid het gesê, as hierdie dorsvloer my die geld kos nie, dan wil ek dit nie hê nie. So waar. My man vir hom sê, jy kan dit maar verniet kry, dis vir die Here, jy gaan 'n altaar bou, sê ek wil dit nie verniet hê nie. Dit moet my 'n prys kos. Christendom kos 'n prys. Daai prys kan jy nie aan die vlees koppel nie. Ek kom net deur die Gees. En die God wat jou help om dit te kan doen.
dit kos 'n prys om die Here te dien. Dit kos 'n prys om elke môre op te staan en die wil van die Here in my lewe te doen. As God my nie help nie, dan kan ek dit nie doen nie. Want as ek myself kry, as ek besig is om te bid, dan by die tollenaar, partykeer saam met my, dank God vir die tollenaar. Maar weet jy wat, die meeste van die tyd, die fariseer hier saam met my, terwyl ek bid. Here, ek vas daarom 1 keer 'n week. Dit moet daarom iets met u beteken. Here, ek stel daarom op die hoeke van die straat, ek praat daarom met mense oor die Here. Ek doen dat, verstaan nie, dit is die verkeerde pad, broer en suster. Yes, halleluja. Dis die verkeerde pad. Hulle het ons verkeerd geleer van die begin af. God moet ons terugbring, laag op die aarde, nederig voor die aangesig van die Here. Hy kan jou nooit gebruik, as jy iets is nie. Iets moet niks word. En ek niks, ek kan God iets maak. Verstaan dit reg verborgen? Daar is geen ander manier nie. Dis die pad van die evangelie. Mense wil nie meer hierdie pad doen. Dis te swaar, dis te moeilik. Nee, maar as voorspoedspredikers, dis die ander dokter by wie sy was. As voorspoedprediker, hoe meer jy gee, hoe meer gaan die Here jou help. Hoor, betaal, koop jou siektes. Dis eintlik wat hulle sê, koop jou siektes, betaal, gee meer tiendes. Tiendes wat onder die wet is in die Ou Testament, wat ons vandag niks meer te doen het nie. Jy onthou, ons het dit deurgewerk. Tiendes is Ou Testamenties, broer en suster. As jy vandag 'n tiende gee, is jy onder die vloek, want ons onder die vloek, ons is nie meer onder die vloek nie, ons is nie onder die wet nie. Ons het uitgekom as ons onder genade. Elke ding wat ek doen is genade. Nou moet ek die gees van die Here hoor waar my geld moet gee. Nou moet ek duidelik hoor, is nie dat ek nou miskien nie mag gee nie. God sê nou vir my, nou luister jy luister na my. En as ek vir jou sê, gee my daai geld of iets, of gaan doen dit, of gaan doen dit, dan doen jy dit. Want ek het 'n blymoedige gewer lief. Dis die wonderlikste as jy by iemand kom en jy gee vir hom 'n geldjie of iets en die Gees het vir jou gesê om dit te gee en hy maak bars se trane uit of sy bars se trane uit. Dit is die pad van die evangelie, broer en suster. Ek waai nie die geld rond dat almal dit kan sê nie. Dis die evangelie nie. Die genade van die Here, ek onthou. Nou Pretoria, in die gemeente, ons nog nie die nominasies was nie. Sy broer in die kerk, hy baie ryk, baie geld gehad. Klop van die ouens wat in die kerk was, het ook gewerk, het skuld by hom gehad. Dis die toestand. Hulle was sy slawe. Ag God, ons help dat ons nooit 'n slaaf word van enige iemand nie. Broer en suster, Jesus het ons vrygemaak. Hy sê as jy sien jou vrygemaak, sê jy waarom vry? Hy is vrygebore. Hierdie vrou, Jesus het haar vrygemaak, oor jene. Ek glo sy het opgestaan, sy is so opgewonde. Maar sy kon nie haar geheim bekend maak nie, want hulle sou maar net daar dood gegooi, want sy het nou aan almal van hulle geraak op pad om haar genesing te kry. Dis die ergste vanmôre. Die Here het vir jou iets gedoen met, en ek sê dat maar nie, want dit gaan jou dood veroorsaak. Maar Jesus wou daaroor kyk. Jesus wou hê sy moet weet. Hy weet ook al geheim. Ons het niks geheim verloor by God nie. Al dink jy die geheim verloor. Nee. By die Here is daar niks geheim nie. Hy weet alles vir jou en my. Dis hoe die Here werk. Kom net verborgen, dis hoe God werk. Jy moet nie afhanklik van iemand raak. Want dan het jy moeilikheid. Raak afhanklik van Jesus. Dis al. En niemand, jy oog moet op Jesus wees. Jy oog moet op 'n dominee of 'n pastoor wees. Of 'n lid in die liggaam. Die oog moet op Jesus wees vanmôre. Hierdie vrou leer vir ons die beste les. Haar oog was op Jesus. Haar doel was om met daai soem van haar kleed van die Here Jesus uit te kom. Dis die doel wat sy mag gestel het. En mag God se kerk oor hierdie wêreld vir hulle 'n doel kry, dat die doel weer Jesus Christus is. Vandag se doel van die kerk, deur die paus gedrywe, deur almal gedrywe, is die een wêreldkerk, soos wat hulle nou mee besig is. En daar is verskillende paaie na God toe, want die moslems ons by dieselfde God, die boeddhiste bang by dieselfde God. Dis nie die waarheid nie. Daar's net een God wat sy seun Jesus Christus vir ons gestuur het, en as ons glo, dis die enigste weg na die Vader toe, sê Jesus, en dis deur my. Deur geen ander geloof nie. Billy Graham het nou op sy laaste, en hy geskrywe, daar's verskillende weë na God toe. Dis 'n leed uit die hel uit. As net een weg, en dis deur Jesus, en hulle gaan die vermoor en doodmaak oor Jesus se naam, oor geen ander naam nie. Jy kan enige ander naam vanmôre noem. Jy sal nie doodgemaak word nie. Hulle wag tot jy Jesus se naam noem. Hulle wil dit nie hoor nie. As die Hebreëse
meer wat rondgaan hier stil by ook. Die naam Jesus beteken nou nie meer dit nie. Dit moet nou Yeshua wees of dit moet nou hierdie wees. Want weet jy wat? Hulle is bang hulle gaan ly vir die naam Jesus. Nou begin hulle die ouens ander name leer. Maar ek het gesien hoe mense kankers uitval, blindes kon sien, dowes kon hoor in die naam Jesus. En wat het die man sê, die sê vir my, ek wil nie te sê, jy nou vir my sê, soos wat hulle vir Jesus gesê het. Deur die duiwel dryf hy nou al uit, hy siekes reg gesond gemaak. Ek het vir my een vrou gebid, die te roep verborgen, die Here Paulus sê, roep julle swakhede, en die Here daar genees, volmaak genees. Verstaan nie, ons weet, daar is net een pad, en dis deur Jesus. Daar is geen ander pad verborgen, die broer en suster. Ek is verborgen een Afrikaner, en in Afrikaans is by Jesus se naam Jesus. Ek is nie verborgen een Jood, en ek het 'n ander naam vir Jesus. Of ek is 'n Chinees en ek het 'n ander naam vir Jesus verborgen nie. God het geweet voor die grondlegging van die aarde, ek gaan 'n Afrikaner wees. En daarom het hy 'n Afrikaanse Bybel gegee. Maar nou moet ek versigtig wees met hierdie Bybel. Want as ek nie 'n 33 vertaling of 'n 53 het nie, as ek by 'n 83 is, dan is ek terug waar hulle is. En ek wil nie wees waar hulle is nie, want hulle verdraai die Bybel, hoekom? Sodat dit hulle geloof en hulle tradisies kan pas. Die doop word uitgehaal, die bloed word uitgehaal, alles word uitgehaal wat krag het. Ja, so waar. Dis 'n krag van God en Jesus. Dis Jesus Christus en die bloed wat gestort is vir jou en my. Nou word verkondig dat Jesus die oorwinning in die hel behaal het, Joyce Meyer. Ek haal aan. Kenneth Hagin, die hele klomp van hulle sê, maar Jesus het nou die oorwinning in die hel behaal. Hoe kan Jesus die oorwinning in die hel behaal het? Wat het die bloed op die kruis dan nou gedoen? Die wat hy die sleutels af, want daar staan nêrens in die Bybel dat Jesus die sleutels afgevat het by enige duiwel nie. Maar dit word die evangelie gemaak vandag. Jesus het die sleutels afgevat by Satan. Ons dink maar so, en ons gaan van die veronderstelling af uit, maar daar is geen bewys dat hy die sleutels weggevat het van Satan af. Hy sê wel in Openbaar, kyk, ek het die sleutels van die dood en die doodryk, en ons het al hierdie pad geloop. Maar verstaan, maar daar is baie bewyse dat hy sy bloed op die kruis gestort het. Dis die probleem vandag. Dis die probleem. 'n afgewaterde moet dit eers die evangelie doen nie, want dit wat hulle preek is die evangelie. Dis dogmas en goed wat geleer is. Indoktrineringe, leeringe deur mense. Leeringe van duiwels, doen Paulus dit. Hy sê as 'n engel tot 'n engel kom, en hy kom preek 'n ander evangelie is. Hierdie evangelie, wat 'n evangelie? Jesus sê as jy my navolger wil wees, moet jy jou kruis elke dag optel. Nie net een dag nie. Met ander woorde, dis 'n gekruisigde lewe, Jaapie, elke dag van jou lewe. Wanneer hierdie hand sê, hy wil dit doen, dan vat jy hom terug, Romeine 6 vers 16, sê, nee, jy is nou gekruisig saam met Jesus. Wanneer hierdie gedagte wegloop, waar hy nie moet loop nie, dan arresteer jy hom, sê Paulus, en jy bring hom terug in gehoorsaamheid aan Christus Jesus. Daar is geen ander pad vir jou en my nie. So waar. Ek kan nie party goed toelaat en party goed kan my aangaan soos ek wil nie. Daar is net een pad vanmôre. En Petrus sê, wees heilig, want ek is heilig. En daarom word ons heiliges genoem. Want ons streef na die heiligheid. Is ons heilig? Nee, maar ons is op pad heiligheid toe. Ons is op pad na die volmaaktheid. Ons is op pad na die dag wat Paulus gesê het, ek lewe nie meer nie, maar Christus Jesus leef nou in my.